Hallo julle wonderlike mense. Ek wil net graag onverskoning vra. As ek dalk van julle geoffend het met die naam wat ek gebruik het in my vorige video. Nou, ek sal eerder nou maar by die naam Suurvy hou. Dit was glad nie disrespectvol bedoel teenoor enige van die naam of die kultuur of hoe ook al sy julle dit nou wil noem nie. Dit is nou ongelukkig, dit is soos ek die plant ken, dit is die naam wat ek ken van die plant, maar ek sal maar hou vir die naam Suurvy, so weer eens, jammer oor dit, ek sal nie weer nie, ek sal volgende keer mooi dink hoor. En dan wil ek ook net graag vir diegene wat nog raad bygevoeg het, vir julle bedank. Weet ja, dit werk baie goed vir koorsblare en vir keelseer. So, volgende keer as jy keelseer het, dan pluk jy die blaar af en jy kou sommer net so aan die blaar homself en jy sluk die sap in. En dan vir 'n koorsblaar kan jy ook die sap die blaar kou die sap insluk en dan van die sap sommer self aan die koorsblaar self ook smeer. Weer eens baie dankie dat julle die video gekyk het. Dankie vir almal wat my video share. Ek waardeer dit verskriklik baie vir al my nuwe volgers. Julle is awesome. Baie dankie. Julle help my om die channel te groei en ek hoop en ek wens vir julle almal 'n wonderlike dag toe. Ek sien julle weer in my volgende video. Veilig wees. Bye.